dit herenig gesinne, soos julle kan hoor, man en vrou moet op dieselfde bladsy wees oor dit, mense se eenheid, God het ons so geskep, en as ons net kan besef hoe kostbaar daai eenheid is waar ons kinders groot word by die huis, dan sal ons dit baie meer koester, en ons sal ons tyd aan God gee en sê, Here, wys u ons wat ons elke dag moet doen, en waar moet ons meer tyd spandeer, en wat is onbelangrik, en wat is belangrik. En so bring hy sulke wonderlike karaktereigenskappe in ons kinders uit, en dan begin jy net weet, jy handel nie meer die vlees uit nie. Want dis nogal wat Oikos lewenstyl vir ons gebring het. Ons het opgehou, dink die vlees wil sekere goed doen, en jy is raak bekommerd, en jy dink oor die toekoms, en jy wonder oor baie dinge. En dan kom die Here net en hy maak jou stil, en hy sê, maar ek het 'n plan vir jou lewe. Ek het 'n plan met elke kind van jou. Ek het 'n plan met jou gesin. Ek trek jou nader in my bors, ek wys jou elke dag die pad. Ek gee vir jou die hulpmiddels soos jy dit nodig het. Moenie laat iets indruis in julle tyd nie. Moenie laat iets jou huishouding oorneem wat op die einde van die dag nie vrugte gaan wys nie. En ons is na 'n geruime tyd op hierdie pad waar ons uit die skoolsisteem moes kom as gevolg van leergestremdheid by my kinders en op die ou end geland by regte skool by die huis en hier het ons so vry gemaak van dit. So na omtrent 7 jaar kan ons werklik waar sê die vrugte op dit is fenomenaal. Ons verhuil dit vir niks nie. Die kalmte wat in ons huis heers, die eenheid wat in ons huis heers. Ons seuns is nou besig om jong manne te word en hulle is lief vir die Here. Hulle het ook hulle uitdagings, maar die manier wat hulle dit aanpak is net so minder vlees en soms wens ons dit was iets wat vir ons meer tastbaar was op 'n jonger ouderdom, maar ongelukkig moes ons groot word en ook ons ou dinge aflê en besef, die Here het 'n groter plan. Dit is miskien soms die pad wat nie baie mense stap nie, maar omdat dit makliker is om net die standaardsisteem te volg wat daar buite is. Maar op die einde van die dag, die vryheid wat daarin lê en die kosbaarheid wat oopgesluit word in jou gesin, is die kosbaarste geskenk as om ooit te bekommer in watter beroep my kind gaan land. Gaan hy alles kan doen wat hy moet doen. Want dan kom die Here en hy ontmoet jou langs die pad en hy sê, ek is hier, ek sal byvoeg wat kort. Jy doen wat jy kan doen as mens en as mama en as papa. En hy sal die res byvoeg en hy sal die pad wys en hy sal die rigting aanwys. En hy sal vir ons kinders deure oopmaak, ver bo wat ons kan bid en dink. So hoekom sal ons wil vasgevang raak in 'n stelsel wat net ons vashou en geen vryheid vir die Heilige Gees gee om jou die pad aan te wys nie. En dit as ma is berusting. En dit as pa is berusting. En nie net 'n bekommernis elke dag op 'n mens se kop nie. Jy gee dit vir die Here. En jy sê Here, U het ons op hierdie pad gesit. Ons sal hom voleindig want ons kinders sal op die einde van dag voorberei wees vir die lewe wat hierna kom. Maar hulle gaan doelgerig lewe. Hulle gaan weet wat hulle in die toekoms vir hom gaan doen. Want ons maak hulle nou groot vir daai uitkyk en nie net wat kan ek eendag kry en wat kan vir my daar wees en wat kan ek uit die finansiële stelsel eendag uitkry nie, maar liewers wat se dienskneg kan ek vir die koninkryk wees? Wie kan ek aanraak? Waar kan ek gaan? Wat is ek nodig op watter markplek wil die Here my gebruik? En dit raak 'n mens se hoogfokus.